dit is hartverscheurend voor mij om in die vergadering mee te delen dat de stichting van ons voorgenomen insectenkundige faculteit tijdelijk opzij geschuift moet worden. Ja, daar zal geen geld door die provinciale administratie beschikbaar gesteld worden. Nee. O, ek sien administrasie. Tenzij een of andere privaat skenker gevind kan worden, zal afgezien moet worden van die onderneming. Dankie, professor. Ek kon nie help om te hoor nie, professor. En dit is vreeslike jammerte. Maar Piet het 'n baie ryk tante en ek is seker as sy genader word, sal sy die geld skenk. Sy skenk al ewig geld aan allerlei inrigtinge. Ja, professor, sy is bekend vir haar vrygewigheid. Kyk hoe lank betaal sy al vir Pietie op die college. Het ek reg gehoor? Is jou tante filantroop? Nee, professor. Sy is 'n opperman. Oh ja, natuurlijk, ja. Denk jy sy sal gewillig wees om iets aan hierdie college te skenk? Ek sou nie kon sê nie, professor. Ek het haar nog nooit gesien nie. Sy woon meeste van die tyd oor see. Kort na hulle troue is my oom oorlede en toe sy salon toe, was sy allerhande snaakse en aardige goggas versamel. U weet, professor, Ceylon, waar die tee vandaan kom. Tee? Oh, ja. Net nou. En waar is jou tante nou? Op die oomblik is sy met vakansie in Natal, professor. Natal, hè? En hoe lang zal zij daar wees? Ek sou werklik nie kon sê nie, professor. Als zij zo geïnteresseerd is in insecten, denk jij zij zal geneigd voelen om een schenking te maken aan ons insectenkundige faculteit? Ek is seker sy sal, professor. Ja, ek is seker sy sal, professor. Daar is net iets wat ek onder die aandag moet bring, professor. Piet se tante het 'n baie swak hart. En ek vrees, as hy moet hoor in watter benarde toestand Piet tans verkeer, sal dit nadelig wees vir haar gesondheid. Wel, heren, met die oog op die feiten wat aan die licht gekomen het, en natuurlijk die toestand van die dame se hart, zal ik die positie in herziening nemen. Jullie kan maar gaan. Dankie, professor. Ja, professor. Baie dankie, professor. Kom hier. Wat die Josie hier nou aangevangen? Waarom nie met tante nou nie ding aangesleept? Wel, iemand moest iets gesê het. Jy het op die punt gestaan om geschorst te word. Omdat jy ons in die moeilijkheid gebring het. Ja, en jy het dikwels gesê dat sy jou heeltemal sal onterf as jy in die moeilijkheid raak. Dis reg. Wel, nou is ons 'n nog groter moeilikheid. My tante is alles behalwe vrygewig. Iedere jaar moet ek haar somat om my studiegelde. Sy's vreksynig. Dis nie synigheid nie. Sy wil maar net jou geld mors nie. Geachte mevrouw Opperman, dit is mij baie verheug om van uw neef Piet Lou te vernemen dat u baie belang stel in insectenkunde. Punt. Graag wil ik van u vernemen. O, dis jy. Ek het 'n dringende boodskap gekry om jou te kom spreek. Dis reg. My oom is ook vol oor Piet se tante. Hy het nou net 'n brief geteken waar hy vra of hy kan kom besoek. Hy wil weet of volgende Dinsdag gelees sal wees. Ek wil die adres van Piet kry. Wag 'n bietjie. Ek kan jou die adres gee. O, kan jy? Dankie. Mevrou Opperman. Ek dink dit moet F wees. Uitkyk. Sabatani. Distrik Mooirivier. Is dit so? Is jy werklik so ryk en filantropies? Wel, sy is ryk. En sy brief meld hy dat haar neefie hom vertel het dat sy so ryk en filantropies is. Wel, ek moes aan iets dink om onder die verknorsing uit te ry. Ek het so gedink. En waar gaan dit uiteindig? Gaan julle uit dit ding beland? Ek moet by die posbus by, sal ek hierdie allemaal vir jou pos? Sal jy? Dankie. Dis 'n plesier, sien jou weer.
wat ons moet doen, is om jou profie aan die lijntje te hou met die ryk tante van jou vir 'n maand. Dan is die hele wêreld reg. Hier is die brief wat die ou en haar geskryf het. Wie sê jy sal die weer skryf nie? Wat staan in die brief? Wie lees nou ander mense se briewe? Hier laat ek sien. Ek kon so dink. Haar dierbare neefie, dis nou ek, het vir hom gesê dat sy so vreeslik filantropies is en mag hy haar volgende Dinsdag besoek. Sy sal alles agterkom om my ontwerp. Ag, maar dit maak mos nie saak nie, sy sal mos nie nou daai brief kry nie. Nie hierdie brief nie, maar hy is nie mankelijk nie. Hy sal met weer skryf. Nooit so daaraan gedink nie. Het niemand 'n tante wat ons vir 'n uur of wat kan leen nie? Maar hoe sal dit ons help? Al wat jy hoef te doen is om jou rektor te besoek en te sê dat sy dit sal oorweeg en weer te laat spat. Dit sal hom stil. Hy sal ons vreeslike oortreding vergewe en die hele Kaap is onlangs. Jy sal nooit iemand kry om dit vir jou te doen nie. Ek weet van iemand wat ek kan doen. Wie? Jy! Huh? Jy! Ek? Ja! Hy? Ja! Nee. Jy het al dikwels die rolle gespeel van vrouens in toneelstukke en jy hoor heeltemal geflous. Ons kan maklik die klere hier. Ek sal dit nie doen nie. Nou, wat is nou so moeilik daaromtrent? 10 minute in die rektor se kantoor met jou rug na die lug toe. Hy sal jou nooit herken nie. Dis maklik, man. Dis maklik vir julle om idees te kry. Maar ek sê nou vir julle, ek sal dit nie doen nie. Ek lê altyd deur julle. Jy's 'n baie groter moeilikheid as ons. Ons het nie 'n erfborsie om te verloor nie. En as jou tante moet hoor en wat jy jou nou begewe het, kan jy maar jou erfenis op jou maag skryf. Ek sê nie om nie, ek kan die geld hou. Ek sê vir julle, ek sal dit nie doen nie. Jy sal. Ek sal nie. Jy sal. Ek sal nie. Jy sal. Ek sal nie. Jy sal. Hey, es moet nou aan, kerels. Wil je dat tweeling van mij maken? Hey, ik wil nu een poedelkaal voor het eiland dragen. Wie daar? Ik zoek voor Frans Boerda. Ja, Jouw pa is in die rector zijn kantoor. En die rector zei me dadelijk zoeken komen. goed. Ja, natuurlijk, professor. Enige vader zal ontsteld wees als hij moet vernemen dat zijn seun moontlik geschorst gaan worden. Maar ik het juist vir u kom sê, professor, dat het voor mij financieel onmoontlik is om hem langer op college te houden. Dus, hij zal in elk geval moet weggaan. Maar dan weer moet ons erkennen dat ons allemaal jong was. En ik persoonlijk, professor, was maar altijd een beetje van een karnalie. Kom binnen. Dag, pa. Dag, seun. Wat is snaakse dingen hoor ik van jou? Is het waar? Ja, pa, ik vrees dit is. Wel, ons gaan het niet nou hier bespreken, nie. Zal u ons verschonen, professor? Ja, zekerlijk. Ons zien elkaar tijd. Kom binnen. Professor, hier is 'n dame om mee te spreken. Dame, laat ze maar binnenkomen. Oh, professor. Ik heb je dadelijk herkend. Mijn neef heeft je baie van u geschreven. Ik is mevrouw Opperman van Ceylon, waar die thee vandaan komt. Aangenaam. En ik heb gekomen om mijn lieve neefje Pietie Lui te bezoeken.
Maar mevrouw Opperman, dit is 'n aangename verrassing. 'n Uiters aangename verrassing. Ek het net gister aan u geskryf. Of was dit eergister? Ek twyfel of die brief al gepost is. Nee, dit is nie. Dit is nie. Nee, dit is nie, want as het gepost geweest het, zou ek het gekry het. Misschien, ek ken die postbode. Natuurlijk, ja, natuurlijk. Oh, Karel, gaan sê vir Piet sy tante is hier en hy moet dadelik hierheen kom. Hy kan nie kom nie, professor. Hy is in die bed. Hy is 'n bietjie grieperig. Ach, foei toch. Nee, laat staan nou maar. Ik zal hem later gaan bezoeken. Goed, laat staan om dan maar, Karel. Dis al, dankie. Goed, professor. Wel, professor. En hoe vorder mijn lieve neefje? Ik hoop goed. Mevrouw Opperman, dit is nooit makkelijk voor een man van sy ouderdom om aan te pas bij jong studenten nie. En toen ik destijds ingewillig het om hom als student in te skryf, het ik gehoop dat sy ouderdom hom zou helpen om een goede invloed op die jonge studenten uit te oefenen. Maar ik is bevreesd, mevrouw Opperman. U zal u moet voorbereiden voor die ergste. Oh, Uw neef, mevrouw Opperman, het is slechte invloed in die college. Hij verlei van die andere studenten. moet niks meer zijn. Niet een woord verder niet. Mijn hart. Mijn hart. Oh, ik voel ik ga een hartaanval krijgen. Oh, ik is zeker ik ga een hartaanval krijgen. Mevrouw. Wacht een beetje brandewijn, mevrouw, een beetje brandewijn. Oh, Betty, Betty, Betty. Oh, die vrouw is toch nooit hier, nee. Mevrouw. Huh? Oh, ja. Ah ja, hier mevrouw. Zo. Voel je nou een beetje beter, mevrouw? Ja, ik voel nou beter. Ik voel nou baie beter. Ik is zeker, ik voel nou beter. Oh, professor. Je moet toch nooit weer voor mij zulke dingen van mijn lieve neefje Pietie zeggen niet. Als hij geschorst moet worden, kan het mij dood kosten. Ja, ik is zeker, het kan mij dood kosten. U weet, professor, ik zal enige iets geven, liever als dat hij geschorst wordt. Enige iets. Ja, nu voel ik werkelijk beter. Maar, zei mij, professor, die gebouw, hij is nogal bij ouderwets, is hij niet? Ja, mevrouw Opperman. Maar ik vrees dat zal heel wat geld kosten om dit te moderniseren. Maar, professor, wat kan dit nou kosten? 50.000, 60.000? Zonder een kleine geekie. Maar mevrouw, 50.000 is genoeg voor ons nieuwe insectenkundige faculteit. Insect. Wat een insectenkundige faculteit. Oh, mevrouw, ik wil juist een beroep doen op uw bekende vrijgevigheid om ons te helpen, om ons nieuwe insectenkundige faculteit tot stand te brengen. Op een andere tijd, professor. Op een andere tijd. Op die ogenblik kan ik net denken aan mijn lieve neefje Pietie en zijn grote moeilijkheid. En zijn 2 loyale kamermaats. Ik moet Pietie nou dadelijk gaan bezoeken. Tot ziens, professor Anne.
Denk maar weer daarover na, hè. Oh ja, mevrouw, ik zal. Met die weten dat u ons mogelijk kan helpen, zal ik die zaak in heroverweging nemen. Ja, ik zal weer daarover nadenken. Ons zal het bespreken voor u vertrekt. Maar u blijft toch zeker voor ons jaarlijkse braaifeest vanavond niet waar, niet? Maar ja, natuurlijk. Tot dusver was ik nog op allemaal... ik bedoel, ik moet er werkelijk gaan. Zal ik samen die gaan, mevrouw? Ik zou niet als ik u was, niet, professor. Bovendien, ik zou hem graag alleen willen zien. Misschien, ik heb hem nog nooit van tevoren gezien, nee. Verster, kan u wijzen waar zijn kamer is? Ja, professor? Wees mevrouw Opperman waar Piet Luis de kamer is. En breng haar dan om thee te drinken. Goed, professor. Dank je, professor. En als u daarover nadenkt, denk toch aan mijn hart. Toedeloe, tot ziens. Los mij! Wie jullie om een dame ordentelijk te behandelen, niet? Wel, hoe het gegaan? Wat heb hij gezegd? Kon je dan recht ploeien? Nee. Maar, ik heb aan voor ons sigaren gekregen. Eén voor jou, één voor jou en één voor mij. Maar jullie denken voor niemand gaan zo makkelijk weer zijn zaak recht te plooien. Wat? Hij gaat niet eens die zaak hier denken. En ik waarborg niks niet. Dan moet hij die ook bewerken. Nee, als ik het kan verhelpen, niet. Ik raak niet aan om met de harknie. Jij zal moet. Ons kan die zaken zo laten staan, niet. Dat helpt niet om te argumenteren, niet. Ik is klaar met die hele affaire. Jullie hebt gezegd 10 minuten in die provische kamer met mijn rug naar die lucht toe. Kom hier. Oh ja, los mij net, los mij net. Maar niet vergeet niet, ik heb de theebestelling met die proffie. Ja, dit is rechtig mooi weer. Stap maar. Is dan natuurlijk blij voor ons jaarlijkse mevrouw Opperman, ik zie niet eens al reeds hier. Heeft die thee nog niet gekomen, niet? Oh, mevrouw Opperman, laat ik je bekendstellen aan Kolda Boerta. Aangenaam. Aangenaam. En die thee is dan net nu geweest. Oh, kolonel, mevrouw Opperman, help ons dan met die geld voor die nieuwe insectenkundige faculteit. Is dat zo, mevrouw? Wel, kolonel, u weet hoe dit is. Mijn oliede man heeft mij zo baie geld nagelaten. Dat ik gevoel het, ik kan niet beter doen als om dit aan verdienstelijke zaken te besteden. En weet u, van dat ik zo baie uitgeef, nou stroomt het eenvoudig in. En dit nou, dat ik niet eens een man heb om er te helpen spanderen nu. Ja, kom, laat ons zitten, mevrouw. Kolonel, zal je alsjeblieft daar gaan zitten. Mevrouw Opperman's aankomst hier vandaag is een groot verrassing. Ja, professor, die leven is vol verrassingen. Oh, het is toch jammer, mevrouw, jammer toch, nee. Auw!
Wat maak julle? Ons gaan in om thee te drink. Nee, wag, kom luister eers eens. Kom. Ons het nou nog meer as ooit tevore my oom se skriftelike toestemming nodig. Hoe bedoel jy? Betty het iets gekry. Ja, ek het 'n dokument gekry waar dit staan. Ek het nie tyd gehad om alles te lees nie. Daar staan dat my oom die volle gebruik het van Rina en ek se geld totdat ons die dag trou. Wat sê jy daar? Wil jy vir my sê dat hy nie net sy toestemming moet gee as jy wil trou nie, maar boonop die gebruik van julle geld het totdat jy eendag trou? Wel, ja, totdat ons mondig is. Ek sê wag tot jy 21 is nie. Ons sal 'n plan maak. Wat gaan jy doen? Doe maar, ons sal 'n plan maak. Dis net hy daar sê, ons sal 'n plan maak. Ons gaan drink thee. Is daar nog thee, kolonel? Nee, dit het nog nie gekom nie, maar ek glo net sal lank wees nie. Frans, kom ek hier. Skoon my oomblik. Seker. My enigste bloedverwant is my liewe klein neefie, Pietjie. O ja, natuurlijk. En hoe gaat het met hem nou? Ik hoef niet eens iets ernstigs mee. Nee, ek glo nie dis iets ernstigs nie, professor. Maar ek het hom gesê hy moet vandag rus. Ek dink dit sal die beste wees as ons hom vandag nie weer steur nie. Nee, ons zal zorgen dat hij niet weer gestuurd wordt. Nee. En zei toch maar net, als daar iets is wat hij graag wil hij moet krijgen. Mag ons binnenkom? Ja, kom binnen. Ja, kom maar gerust binnen. Laat ik jullie bekendstellen. Mijn nichtje Betty. Aangenaam. Aangenaam. En mijn pleegkind Rina. Aangenaam. Mevrouw Opperman, Piet zijn tante. Mevrouw Opperman? Ja, mijn kind een groot verrassing. Mevrouw Opperman is hier aangekomen terwijl mijn brief nog op pad was naar haar toe. Ja, maar kom zit maar. Die thee zal nu hier wees. Nee, wacht, professor. Hè? Ek wil hê die jong dames moet by my sit. Kom meisies, kom sit by my. En sê my, is al die jong noontjies in hierdie kontry so mooi soos julle tweeetjies? Kyk, seun. Ek het jou gesê dat ek nie kan bekostig om jou langer op college te hou nie. Maar ek dink ek maak dalk nog 'n plan. Ja, ek meen, ek het 'n uitweg gevind. Gaan pa die geld ergens leen? Nee, kyk, ek is oud, maar nog nie koud nie. En ek meen, ek sien daar weer kans vir die ding. Ek gaan met 'n skatryk dame trou. O, ek verstaan. Pa het verlief geraak op een of ander mooi jonge. Nee, kyk, sy is nie net jy's mooi nie, en ook nie meer so jonk nie. Maar sy het daarom een ding in haar guns, geld. Dis daarom wat die professor so maar draai. Om die waarheid te sê, ek dink hy het self oog op haar. Maar pa bedoel toch nie mevrou Opperman nie? Hoekom nie? Ek is nie gebreklik nie. Hoekom lyk jy so verbaas? Ek is nog heeltemal jonk genoeg om weer te trou. Ja, pa, ek weet, maar dis onmoontlik. Dis maar wat jy dink. Jy ken jou eie pa nog maar sleg, jong. Ek gaan net vir my regmaak, 'n bosie blomme ergens in die hande kry, en dan sien jy jou pa daar jou semelbroek koud sit. Frans! Man, ons moet iets moet doen omtrent Piet. Jy moes gesien toe gaan uit die kere met Betty. Hy is besig om hierdie tante-spelery van hom uit te byt. Ag man, dis nog niks. Daar gaan baie erger dinge as dit gebeur. Wat se erger dinge? Pa wil vlerk sleep by Piet se tante. Blaas my koud. Goeie genigtig, dis vir jou 'n ding. Het jy nie probeer wegkeer nie? Nee man, jy ken vir pa. Hy's 'n regte ou harde kop. Niemand sal hom van sy plan laat afsien nie. Hy's nou weg om hom te gaan skeer en reg te maak, want hy's vasberade dat hy ou proffie hom nie moet koud sit. Wat maak ons nou? Ons moet Piet met seker waarsku dat hy 'n huweliksaanbod te wagte kan wees. Kom binnen. Die dame zal nou hier wees. Waar is hulle, professor? O, hulle is naar die... hulle het... Dit was 'n ouetjie.
En nou zal ik je niet vertellen. Dat was een keer een handelsreiziger. Nee, tante, alsjeblieft. Daar is niet veel tijd. En ik wil iets vrij belangrijks met u bespreken. Hoe ziet u nou nodig? Rechter. Wat is dit? Wel, u ziet, Ik begrijp me al te goed. Jij en Karel is verliefd en jullie wordt trouwen. Dis recht, tante. Frans en ik ook. Ons moet mijn voorste toestemming krijgen. Ons kan niet zonder zijn goedkeuring trouwen. O, jullie dierbare dingetjes. Ik wens jullie alles van die beste toe. Mijn oom is een baie moeilijke man. Hij vergeet soms wat hij gezegd. Om te verhoeden dat hij niet van plan verandert, zal hij zijn toestemming schriftelijk moet krijgen. Tante, was u al ooit verliefd? Wie, ik? Baie keer aan mijn poppie. Dan weet u wat het is en hoe het voelt. Maar natuurlijk, ik wil het hebben. Is Master se thee. Dank u, Abramse. Master, ek het nie geweet of Master wou Master se thee en Master se fancy wit teapot wou gehad het nie, of Master se fancy bonte ene Master. Toe bring ek al twee Master, Master se wit ene en Master se fancy bonte ene Master. Ja. Master, ek is jammer dit is laat Master, maar daar was vandag alweer die melkie. Ja, goed. Hoe stuur dan op u? U zal dit voor ons doen. Mijn dierbaarste poppies. Ik zal mijn best doen. En ik kan je verzekeren, dat zal mijn heel best wezen. Goed, dankie. Als we snel terug gaan, zal ons elders gaan thee drinken, of we hier bij oom alleen. Wat verkeer jullie? Hoe komen jullie zo voort? Nee, dat is niks. Geheel en al niks. Natuurlijk is het zomaar niks. Waarover kan hulle twee nou kwaad wees? Twee zulke gezonde jongmans met een hele toekomst voor hulle. Ah, ik zie uiteindelijk het die tegengekomen. U weet, professor, in Ceylon, waar die thee vandaan komt, bedoelen dit baie ratser. Kom jullie. Ons gaan elders thee drinken. Kom. Zal ik moeder wees? Oh nee, toe maar mevrouw Exelskink. Je is zeker moeg na je reis. Oh nee, professor, ik is glad niet moeg nie. Je moet onthouden, ik is geen gewone vrouwmens nie. Laat die thema zo een beetje trek. O mevrouw, daar is iets op mijn hart en ik wil ontsla raakt daarvan. O professor, lei je aan winden. Laat ik je helpen. Nee, mevrouw, nee. Het is niet een lichamelijke leiding, nee. Het is een leiding wat u zo makkelijk kan verhelpen. Rechtig. Ja, mevrouw. Als een wevenaar is mijn leven maar eenzaam en droef. Maar nu heeft een goede engeltje gekomen. En nieuwe leven en hoop en liefde gebring. Ah, mevrouw, u hebt het in uw macht om u de gelukkigste man op aarde te maken. Waarlijk. Maar professor, je hebt ook in uw macht om zekere mensen gelukkig te maken. Oh, maar mevrouw, ik heb nooit kon dromen. Ja, professor, uw nichtje en uw pleegkind wil graag trouwen. Maar er is zo'n hoge achting voor u, dat we het niet wil doen zonder uw toestemming. En ik heb beloven om dit voor u te krijgen. U gaat mij toch niet weigeren, nie? Oh, Maar dit moet schriftelijk wees. oh, mevrouw. Die geringste wens is voor mij een opdracht. Maar moet niet nou dat ons oor hulle praat nie. Ons het niet veel tijd nie. Ons is zo min alleen. En ik wil graag. Mag ek binnenkom? Ah, kolonel, u is net betijds. Ons gaan net thee drinken. Professor, zal u daar zitten? Dank u. En kolonel, zit u hier. Dankie. En Ceylon, waar die thee vandaan komt, is dus bij je gestel daarop voor thee gemaakt wordt.
Was jy al ooit in salon, kolonel? Wat maak hier? Niks, die mevrouw. Je hebt net maar per ongeluk een beetje thee op mij geschenkt. Het ek, waar? Oh, professor. Ek is vreselijk jammer. Laat ik u helpen. Oh, dat is niks wat mevrouw, net maar een beetje thee. Ach, de professor, laat ik u helpen. Ja, het is rechtig niks om bekommerd door te wezen, mevrouw. Maar uw broek is nat. Nee, alsjeblieft, mevrouw, dat is niet nodig, nee. Ach, professor, laat ik u afdrogen. Nee, alsjeblieft toch niet, mevrouw. Verschoon mij toch alsjeblieft weg. Ik moet andere kleren gaan aantrekken. En nou kan ons twee keer zeker een beetje thee drinken. Oh, kolonel, is daar die bloemen voor mij? Ik verdien natuurlijk baie Peter, maar dat is al wat ik inderdaad niet aan kon krijgen. Oh, ik denk, hulle is lieflijk. Mevrouw, ik heb gesmacht naar jullie oomblik. Ik wil graag met u gesels. Oh, kolonel, u laat mij bloed. Nee, rechtig, mevrouw. Wat ik wil zeggen is baie belangrijk. Nou praat dan, kolonel, en praat gauw, want ik sterf om te weet. Mevrouw Opperman, zeg mij, hoe lijk ik voor u? Hoe lijkt u voor mij? Ik weet het precies niet. Maar u lijkt zoals u lijkt, als u zo lijkt, lijkt u niet, kolonel. Mevrouw, wil je niet eentje samen met mij in die tuin gaan stappen, hè? Graag, kolonel. Haal jullie mijn teertijd voorbij. Ik moet lopen. Ik kom staan. Zien jullie later. Kom zo mee. Mevrouw, ik verzeker u dat in hierdie boezem van mij een warm hart klopt. Warm, nee? Mevrouw, weet u hoe ik op hierdie oomblik voel? Zou werkelijk niet kan zijn, nie, kolonel. Soos 'n eensame reisiger in die woestijn, wat 'n tere blommetjie sien bloei. Hierdie blommetjie beteken oneindig veel vir hom. Baie jare soek hy al daarna. Hou je van tuinmaak, kolonel? Mevrouw, weet u wat 'n man wat eensaam in die woestijn dwaal, meer as enig iets anders begeer? Als ik zo moest raaien, kolonel, zou ik zeggen, een koude bier. Wel, ja, moontlik. 'n Blom. 'n Pragtige, lieflike blom om kleur aan 'n vaal lewe te verleen. Daar's weer wat ding. In hierdie warm hart van my sal die blom welig groei en floreer. Maar zal al daar je het om laat verlep, nie? Ag mevrou, moenie so koel wees nie. Liewe klein blommetjie, dink aan my. Oh, kolonel. Het ek iets gesê wat jy aanstoot gee, mevrou? Oh, kolonel, dit spijt mij waternat. Maar wat u begeer is ganskelijk onmoontlik. Onmoontlik? En nou... Wat maak jy, mevrou? Nee, kolonel, u weet, ek is geen gewone vrouwmens nie. Ag, kom nou, mevrou. Nee, kolonel, het is maar die grootste leedwezen wat ik dit moet erkennen. Wel, moet ek aanneem dat my huweliksaanbod van die hand gewys is. Wil jy nie weer daaroor nadink nie, mevrou? Nou ja, baie dankie vir die bekoorlike geselskap en ek bied u vaarwel. Cheerio, kolonel. En ik hoop je krijgt een blommetje om te pluk. Die ouwe haan.
Hoekom het jy so 'n swaap gemaak van my pa? Ek het nie 'n swap van die ou swap gemaak nie, jou swap. Hoekom het jy hom nie kort gevat en sommer dadelike huweliksaanbod van die hand gewys nie? Nou, hoe kan ek sy huweliksaanbod van die hand wys voor hy dit nog gemaak het? Geen dame kan dit doen nie. Ek moet versigtig wees wat ek doen. Dalk land ek nog in die echtscheidingshof. Mevrou Opperman. Die proffie, verdamp julle twee. Mevrou, ek het oral gesoek vir u. O, professor, u moes het nie gedoen het nie. Mevrou, kan ons nie 'n plekkie soek wat meer afgesonderd is nie? Zekerlijk. Van As vind uit waar jy meneer Piet Lou kan kry. En as jy hom kry, sê vir hom dat sy tante van Salon is hier en wil hom graag spreek. Jy sal my ergens in die tuin vind. Goed, mevrou. Wag 'n bietjie, Van As. Hier is iemand wat ons miskien kan help. Verskoon my. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Verskoon my meneer, maar miskien kan u my help. Ek soek na my neefie. As u soek na iemand, kan my seun u moontlik help. Hy woon ook hier, Frans Botha. Botha? Botha? Wel, meneer Botha. Dit lyk vir my of ek 'n beter geheue het as u. Mevrou, daar roer iets. Maar dis net of ek nie kan helderheid kry nie. So gaan dit met 'n jong man wat beloof, net om gou weer alles te vergeet, né? Nee, dit kan nie wees nie. Die naam was... Dis op die punt van my tong. My nooies van was Lou. O ja, Francina Lou. 'n lewende lewe. En beskou haar. Nog net so mooi en bekoorlik soos altyd. En Koos Botha sê nog steeds die vleiendste dinge. Is ek bly om jou weer te sien. Sê my, hoe het die lewe jou behandel? Wonderlik goed te oordeel na jou voorkoms. Wel, ek het ook getrou. Maar my man is kort na ons huwelik oorlede. En nou is ek alleen in die wêreld. My naaste bloedverwant is my neefie wat hier op college is. Ek sal graag my seun aan jou wil bekendstel, Francina. Ek sou graag met hom wil kennis maak. Hy is hier ergens rond, saam met 'n maat van hom. Hulle onthaal 2 jong dames en hulle kamermaat se tante van Salon af. Tante? Van Salon af? Ja, en mevrou Opperman. 'n Baie indrukwekkende dame. Ek moet jou aan haar voorstel. Ja, ek sal haar baie graag wil ontmoet. Jy sê sy is 'n mevrou Opperman van Salon. Ja, Francina. Terloops, sê my, wat is jou getroude van? Myne, Morka. O so. Sê my, is jy nie lus vir 'n koppie tee nie? Dit sal heerlik smaak. Miskien kan jy my dan bekendstel aan mevrou Opperman. Ag nee, mevrou, moet asseblief nie so sê nie. Ek herhaal, ek is baie ontevrede met u. Ag nee, moet asseblief nie sulke dinge sê nie. U het 'n belofte gemaak. 'n Belofte gemaak? Ja, en beloftes maak skuld. O, ja, maar ek het skandelik vergeet. Herinner my asseblief, mevrou. U het beloof om u toestemming te gee tot die 2 dogters se huwelik. Ag, my liewe mevrou, hoe kan jy nou daaroor wil praat? As ons so baie het om van mekaar te sê. En wat het ons om vir mekaar te sê? My liewe mevrou, ek smeek u, luister na my. Hoe fluister, ek luister. Al 2 my ore staan bak. Ek kan u nie begryp nie, en die tyd gaan verby. Nee, ek is nog glad nie tevrede met u nie. En ek sê nie 'n woord verder voordat u uw belofte nagekom het nie. O, genade, is dit al wat u begeer? My liewe rector, dis die alfa en die omega, die begin en die einde van die hele storie. En dan sal ons mekaar beter leer ken. Dan sal ons mekaar beter leer ken. Joelsteen. Ekskuus. Nee, ek sê net Joelsteen. Mevrou, wat begeer? Voel u siek? Nee, dit is sommer niks. Dit is net so 'n bietjie warm hier onder die... Mevrou, warm? Ek het gedink dis 'n bietjie koel. O, mevrou, kan ek u help?
U weet hoe dit is, professor. Ek is die weduwee van 'n boer wat altyd jong pere geleer het. Twee van my oupas was jockeys. En hoe graag nog? Je wilt verdoemen. Moet je mij verskonen? Ik moet nou rechtig gaan. Luister, ek het met Betty gepraat en ons het besluit om te trou. Maar die ou proffie is die boomstomp in ons pad. Is dit so? Hulle moet met sy toestemming kry om te trou of hulle is hulle erfenis kwyt. En dit rus op jou om daai toestemming te kry. Kijk hier. Als ik het recht krijg om naar toestemming te krijgen, dan doe ik het terwille van die nooiers. Niet terwille van jullie twee, niet. Maar mijn leven is niet meer veilig, niet. Die ou proffie wordt nou skoon bruis. Weet je wat zei hij voor mij? Wat? Nee, ik zal er liever niet zijn, jongens, nog te jong en te nat achter die oren. Luister. Jy kan maak wat jy wil, maar jy moet jou gedra soos 'n ordentlike dame. Dis nou maar seker. Ek hou niks van hierdie losbandige maniere van jou nie. Kijk, er is jullie van die manier waarop ik het doe, niet. Dan trek ik je die kleren uit en dan kan je dat zelf doen. Bou nou 'n volk met 'n volksmoeder soos hierdie ene. Jy's 'n skande vir ons volk, man. Ik zeg maar, als jullie al van hun, dan kan je dat zelf doen. Ja. Nou laat jy jou vriende in die steek. Wat 'n soort vriend is jy? Kijk hier, kerels. Jullie denken het is een grap. Maar ik is nou net tot iets bij mijn strot toe vol voor die hele affaire. Maar aan de andere kant weer. Ik doe het net terwille van die nooitjes. Ik het hulle beloven. Oh, Profi? Hier kom ik. Mevrouw, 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 mevrouw. Luister naar mij, mevrouw. Jij is me eerst met pan. Wat is dit nou? Ek het mos gesê. Hy is bruis. Wel, dis weer sulke tyd. Mevrouw Opperman.
Kopje thee, mevrouw. Ja, graag. Baie dankie, kolonel. Laat ik je bekendstel. Mevrouw Morkel, mevrouw Opperman van Ceylon. Baie aangename kennismaking, mevrouw. Aangenaam. Ik wou u dolgraag ontmoet het. Rechtig, mevrouw Morkel. Ja, klinkt mijn naam niet voor u bekend, nie? Morkel? Ja, nogal. Rugby Springbok niet waar, nie? Ja, moontlik. Maar ik heb die oorleden man baie goed gekend. Waarlijk. Ik bedoel, waarlijk. Is u zeker, het is diezelfde man? Misschien ik kom van Ceylon af, waar die thee. Ik bedoel, u verwaart mij niet met iemand anders? Nee, glad niet. Oh. Integendeel. Alles staat mij baie helder voor de geest. Zo blij. Ik zou zo graag nog oor u oorleden man wou gesels het. Oh, gat. Excuus? Nee, ik zei zo maar, dat is gaaf. Sê vir my, waaraan is hy so skielik oorlede? Wel, gebrek aan asem, mevrouw. Oorregtig. Ja, verbeel jou. Toe hy sy laaste asem uitblaas, is hy een. Foei toch, hoe treurig. Ja, is dit nie? Net. En hy skop die immer. Uw man het 'n baie sprankelende gees gehad, het hy nie? Ja, maar soms het hy te veel gesprank. Mevrouw Opperman. Oh, professor, ik wou nu net gekomen. Ik is feitelijk op pad. Oh, verskoon mij alsjeblieft. Oh, professor, hier kom ik. Nee, lieflijk. Hier is ik. En hier is die document. Eindelijk. Gerrit. Ja, daar is het mijn engel. Dank u, professor. Noem mij Doornsie. Wat is piekfijn, Doornsie? En kan ik maar nou die ja-woord aanvaren? Ja, je kan hem maar die hele affaire bekend maken, Doornsie. En nu, ga ik mij net gaan een beetje opknappen. Die professor. Laat ik je bekendstellen. Professor Stein, mevrouw Morkel. Leer je kennen? Wel, Cornel, je kan mij geluk wensen. Hoe kom? Ik is de gelukkigste man in die wereld. Ja, Alma zal een getuige wees van mijn groot geluk. Ik vertrouw je komt naar ons jaarlijkse prijslijst vandaan. Verskoon me toch eens een beetje. Had het omhoor gekomen? Ek, Karai. Hy het mevrou Opperman gevra om met hom te trou. Zo ook Karnali. Denk jy sy het ja gesê? Ek dink dis wat gebeur het. Is jy spyt? Nee, glad nie. Begeer jy nie haar miljoene nie? Nie vir een oomblik nie. Veral nie nou dat ek jou weer gesien het nie. Bedoel jy dat jy 'n arme weduwee soos ek verkies bo haar met al haar geld? Geld maak 'n mens nie gelukkig nie. Dankie. Ek voel geëerd. Baie geëerd.
mevrou Opperman se invloed dat ek toestemming gegee het vir my niggie om met meneer Karel Verster en my pleegkind om met meneer Frans Botha te trou. Baie geluk. Baie geluk. En nou, dames en heren, het ek 'n baie belangriker aankondiging om te maak. Ja, 'n uiters belangrike aankondiging. En dit is dat ek binne enige dae met mevrou Opperman in die huwelik gaan tree. Wat die duiwel vang jy nou aan? Nee, moenie worry nie, master. Nee, master, want ons is net 'n Exodus, master. Ek niet te sê after all, master. Exodus will happen in the best regulated families. Hier is een wat nog niet stuk het, is maar... Ek ken haar, master, ek ken haar. Daar is die borreltje, het nog zijn property. Hij is niks voor gekomen. Hij is nog oké, master. Kan jy nog nie 'n skinkbord dra nie? Of course, ja, master. Maar ek skrik daarom groot as ek oor master praat van wedding bells. Hoe praat? Dit het niks met jou uit te waai nie. Maar master, Piet trek altyd aan soos 'n vroumens, master. En dit wil nie sê dat master met bebaas Piet kan trou nie. Piet? Piet Lou? Wil jy my vertel dat ek vir die gek gehou is? Dis laag en agterbaks. Gee my dokument terug. Dis die afwersing verkry. Nee, dis nou myne. Dis ons. Gee hier Hierdie dokument is onder valse voorwendsels verkry. Dit is gegee in ruil vir 'n groot som geld. Genoeg geld vir ons nuwe fakulteit. En nou is daar geen geld nie. Verskoon my asseblief. Maar wie sê daar's nie geld nie? Mevrou, sal u asseblief u neus hier uithou. U het absoluut niks hiermee te maak. Dit spyt my om u so te moet ontnigter, professor, maar dit het wel deeglik baie met my te maak. Oh? Ja, professor. Hierdie dokument is aan mevrou Opperman geadresseer, nie waar nie? Mevrou, ek kan nie sien hoe dit u raak nie. Wel, ek is mevrou Opperman. Dus hierdie dokument wat vir mevrou Opperman bedoel was, het nou by sy regte bestemming uitgekom. Ja, dis reg, Koos. Ek is mevrou Opperman van Ceylon, Piet se tante. Ag, professor, moenie vir Piet kwaad wees nie. Hy het dit net vir ons gedoen. En nou, professor, voordat u drasties optree teenoor my neefie, wil ek u meedeel dat ek alle geldelike beloftes wat aan u gemaak is, sal nakom. U insektekundige fakulteit sal u kry en die ou college sal heeltemal moderniseer word. Dankie, mevrou. Baie dankie. En het spijt my innig dat ek flussie so onbeskof was. Baie dankie. En nou, mevrou, sal u so vriendelik wees om my toe te laat om met u